As jy 'n nuwe kas gebou. Hi, I'm Riaan Garforth-Fenter, your DIY guru in South Africa. Lots of people ask me, how do you fix this or how do you do that? That's why we decided to put a series of video tips together to help you out with all the difficult problems in and around your house. Van hierdie rotang mandjies in te sit. Hulle gaan nou daar so mooi daarin pas. Maar nou het julle ook gesien ons gebruik hierdie balsa hout met al die deurtjies. Nou kan ons hierdie kante als wit los, so ons die binnekant vir die kassie ook moet klaar. Nou dit is baie eenvoudig. Jy kry net vir jou 'n stuk hout wat jy meet van die binnekant af wat nou daar gaan inpas. So ons gaan nou in die binnekant so inskuif en dan moet hy nou daar pas met 'n klein stukkie moet hy uitgesaag word. So ons vat uit die potlood, dan maak ons 'n merkie daar. En dan merk jy daar agter net so en dan gaan ons met 16 mm hierso gou met die jigsaw uitsaag. So jy vat dit net so en trek jy vir jou lyntjie daar so. Dit is nog 'n stukkie hout wat daar so inkom wat ons op die onderkant gaan indruk. Met sy rannertjies en hulle gaan nou daar so inpas. Ons het nou 'n laaie loop en ek het die kas as ek die kop in die bokant die onderkant maak nie vir so plank want dis wat die mandjie op vasgeskroef gaan word so ek sit nou die mandjie net bo op so en dan gaan ek net gaan daar vasgeskroef en dan so Thank you for watching this video tip. If you want to get updates on new video tips and when they are going to be released, please go to diymedrian.co.za, click on tips and sign on today.